Dis alweer die begin van 'n nuwe week. Dit is steeds 'n voorreg om elke dag eers saam met jou stil te word met God se woord en tyd te maak. Vanmôre oordenking 119 van ons reeks deur die Nuwe Testament. Ek is Rinus van Sion in Parys. Vanmôre se tema: Alles is nuut. Romeine 7 vers 5 kom Paulus en skryf vir ons: Toe ons nog in die mag van ons sondige natuur was, was die sondige drifte wat deur die wet aangewakker is, oral in ons liggame werksaam, en die resultaat daarvan was die dood. Nuwheid van gees spreek van 'n nuwe verbond, van 'n heeltemal nuwe manier van lewe. Ek sal julle nie meer kliptafels gee nie, verklaar die Here in die nuwe verbond, maar ek sal my wil op die tafel van julle hart skryf. Elke dag sal 'n avontuur wees. Sommige dae sal ek julle dalk om 4:30 wakker maak om my aangesig te soek en te bid, terwyl ek ander kere vir julle sal sê om uit te slaap. Dis hoe die Christendom veronderstel was om te wees. Maar wat het ons gedoen? Ons het wettiese stelsel en verwagtinge opgebou, beide persoonlik en korporatief. Ons was bedoel om in 'n nuwigheid van die gees te leef, oomblik vir oomblik gehoorsaam en toegee en wonder, Here, wat volgende? Gooi die juk van wettisisme af. Wandel in die gees. Reageer op sy leiding. En ek waarborg jou dat jy jouself op die avontuur van 'n leeftyd sal bevind. Mag jy in hierdie dag daardie vryheid in jou verhouding met die Here opnuut celebrate. Die Here seën jou. Amen.